Hoeveel keer in jouw leven het jou zo schaam gevoel, dat je voelt je is niks meer waard? Hallo en welkom terug bij Keerpunt. Het is so lekker dat jullie is en dit is rechtig vir ons een voorrecht om met jullie te kan gesels oor die woord. Maar vandaag wil ik met jullie praat oor Genesis 3. Waar Adam en Eva net gemaakt is, en die slang kom om hulle bietjie te verwar, bietjie die mekaar te maak, en wat toe gebeur is, hulle word oorval met skaamte. Hoeveel keer in jou leven het jou so skaam gevoel, dat jy voel jy is niks meer werd nie, dat jy voel jy is een failure, jy het sonde, jy voel net fail, hoeveel keer het jou so gevoel? Vandaag praat ons hier oor, en ons gaan kyk wat het in Genesis 3 gebeur. So, wat ek nou vinnig gesê het, is Adam en Eva was net gemaakt, ofwel Adam en Rikkie, maar toe Eva net gemaakt, en hulle is toe in die tuin, en die slang wat die duivel is, wat in de vorm van een slang is, kom toe na hulle toe en sê vir Eva, mag julle dan van geen boom in hierdie tuin eet nie? Sy sê, nee man, ons mag net nie van hierdie specifieke boom in die middel van die tuin eet nie. En hierdie slang verwar haar om die vrug te pluk en het te eet. Soos ons weet, het ons allemaal vrye wil, dis ek om ons vandag nog die foute maak, wat ons doen, want, omdat God so lief is vir ons, forceer hy ons nie, om in een verhouding met hom te staan nie. Maar wat toe hier gebeur, net na hulle hierdie boom, van hierdie boom sy vrug geëet het, skielik, toe kry hulle skaam, omdat hulle kaal is. Want toe is dit even skielik weerd, en hulle vat vye blare, en hulle maak het aan mekaar vas, en hulle kruip weg vir God. En God roep hulle en vraag vir hulle, het hulle dan werkelijk van hierdie boom geëet? So is die nou die story. Maar wat hier vir my so uitstaan, is wat gebeur met my en jou as ons sondig? Wat gebeur met my en jou as ons die dinge in die geheim doen, wat ons nie veronderstel is om te doen nie? En dit is, ons voel skaam. Waar het jy al regtig so skaam gevoel, dat jy voel hierdie bring een wig tussen jou en Jesus? Maar ek wil vandag vir jou sê, jy's nie, dis nie klaar met jou nie. Dis nie klaar met jou as jy hierdie foute gemaak het nie, want Jesus het vir jou in die kruis gesterf. Maar ons moet by 'n plek kom, waar ons nie Godse genade misbruik nie. Ja, ons maak foute, maar ons moet met oprechte harte voor God kan gaan staan, en op ons knie kom, want hy was ons skoon. So hoor, hierdie tekst wat ek gou vir julle gaan lees, die tekst is in Hebreërs 10 vers 22, laat ons tot God nader, met een oprechte hart, met volle geloofsekerheid. Ons hart is immers gereinig van een skuldige gewete, en ons lichaam is gewas met skoon water. Jesus het gekom om ons gewete skoon te was. Dit is een van die vijand, sy sterkste wapens, is om jou so skaam te laat kry, dat jy voel jy kan nie voor God staan nie. En ja, ons voel so, want God is so amazing, hy het so een teenwoordigheid waarin sleg nie kan wees nie. So ek kan verstaan hoekom die vijand regkom om my leens vir my en vir jou te vertel. Maar daar waar oor jy skaam is, daai ding waar jy skaam is, weet jy hoekom wen dit jou? Dit wen jou, want jy is nie eerlik met enig iemand daar oor nie, jy hou dit vir jouself. Die oomblik as jy daar oor begin praat, gaan dit makkeliker wees. So ek wil jou hierdie week challenge, en ek wil jou nie challenge om het met enige iemand te verdeel nie, want mense stel ons nog steeds te leer, maar gaan die week, en vertel vir God, wat is dit, wat jy gedoen het, wat jou so skaam maak? Obviously weet God al reeds, maar hierdie gaan net die wig, wat die vijand tussen julle bring, opklaar. Dit gaan jou laat voel, jy kan die Vader vertrou, met wat werkelijk jou so stikkend maak. Die vijand wil hy moet so 'n mislukking voel, hy wil hy, jy moet voel, jy is niks werd nie. Hy wil hy, jy moet fail voel. En dis precies wat met Adam en Eva gebeur het, en ons sien het al in Genesis 3, dat dit werkelijk is, wat sy wapen is teenoor jou. En ons het al oor battles gepraat, en hier is dalk een van jou battles, om shamed te voel. Maar hier is vir jou uitkomst. En ons gaan die volgende paar weke hier oor gesels, want ek denk werkelijk, shame, om ashamed te voel, is een van die dinge waarmee die wereld die meeste sukkel. As ons kan begin, om ons bekommernis en ons regtig die dinge wat ons in geheimenis wil wegsteek, met ons Vader kan deel en in verhouding met hom stap, gaan ons lewe soveel anders lyk.
Daarom dacht je uit om haar challenge te voltooi, om die week jou skaamte met God te deel. Ek gaan vir ons saam bid. Here, baie dankie vir u geleentheid, vir u goedheid. Here, dankie vir die geleentheid dat ek met u kan praat, Vader, en dankie vir die geleentheid dat allemaal hierna kan luister, wat u bestem om hierna te luister. Vader, ek vra dat u woorde op hulle harte sal vrug dra. Vader, dat hulle sal voel, dat hulle u kan vertrou met hierdie dinge waar hulle so skam is. Vader, daai wat die duivel vir hulle sê, hulle kan nie vir u sê nie, want hulle is nou nie meer goed genoeg nie. Here, laat hulle nie vir aliens luister nie, Here, maat hulle in vrymoedigheid voor u kom staan. Here, in 'n pad met u kan stap en hierdie van hulle bors afkry. Here, was ons skoon van hierdie vuilheid en maak ons opnuut kinders van u. Stoort die gees oor ons uit om ontmoeting met u te hê en u te ontdek. Here, help ons om nie meer skaam te wees oor ons sonde nie, maar dat ons stop met ons sonde. Dat ons het voor u kan bly, met u daaroor kan praat en kan weet u vergewe ons, maar dat ons nie dan aanhou doen wat ons nie moet doen nie, dat ons dan hard veg om die geveg te oorkom van versoeking. Dankie vir alles wat u vir ons doen, wil dit in u naam alleen. Amen. Ek hoop regtig dat jy vrymoedigheid het om hierdie week het met God te deel. En ek wil jou uitdaag om nie bang te raak vir dit nie. Want dit is die eerste stap na 'n goeie verhouding met die Vader. Ek hoop regtig dat jy 'n geseënde week sal hê en dan sien ek jy weer Sondag.